jy miskien baie op 'n rekenaar en het al gevoel jou gewrig raak seer van al die gedruk, of miskien begin jou hand slaap omdat jou gewrig die hele tyd so druk? Wel, dit lyk my iemand het probeer om 'n oplossing daarvoor te kry en toe maak hulle hierdie XC-Byte muismat met gel gewrigsondersteuning. Hierso kan jy sien wat was die idee. Dis die muismat en dan druk jou gewrig hierso op 'n gel sak. Dan was die idee dat jou gewrig nou die hele tyd op die kussentjie rus. Ja, lyk na 'n oulike idee, maar hoe werk dit in die praktyk? Wel, jy gaan eers dink nee, wat jy hou nie daarvan nie en ja, as jy dit meer en meer gebruik, dan begin jy meer en meer daarvan hou. Ongelukkig na omtrent 2 weke se gebruik gebeur dit. Ja, eendag as jy maar weer sien, dan is daar hierdie gel wat ongelukkig uitgebars het uit die sakkie uit. Ja. Dit is 'n jammerte. Uit die kussentjie bedoel ek. Ja, hierdie gel, wel, ek weet nie, dis nie nat nie en is ook nie droog nie. So 'n tipe van snoetjies. So ja, dis nou jammerte. Ongelukkig gebeur dit omtrent net 2 weke na jy die ding begin gebruik het. So ja, dit was dalk 'n goeie idee gewees, hierdie gewrigsondersteuning op die muismat. Maar ja, hulle sal die sakkie, die kussentjie baie sterker moet maak as dit. Ek sien hier is 'n 12 maande waarborg. So as ek hom sou wou terugvat, dan kan ek dit nog doen. Gaan ek dit doen? Ja, ek wonder nou self. As ek hom terugvat, dan wat? Dan gee hulle vir my weer so een en dan 2 weke daarna, dan bars die gel weer uit die sakkie uit. Ek sal maar 'n bietjie daaroor dink. In elk geval, ja, dit is die XC-Byte muismat met gewrigsondersteuning. Hou ongelukkig nie lank nie, maar wie weet, dalk kom hulle vorendag met 'n nuwe model wat baie sterker is. Ek hoop so, want soos wat hierdie ene is, werk hy nie lekker nie. En nou het ek gel wat aan my hande klou. Ek dink ek sal my hande moet gaan was. Maar in elk geval, jy moet asseblief nou die hou van knoppie druk. Maak seker jy is ingeteken op hierdie kanaal. En ja, kom ons verken nog goeders volgende keer. Ek sien jou in die volgende video.